Goeiedag julle, ek is Dirk Smit, netwerkorganiseerder by die Ambag netwerk van Solidariteit. Ons het voorheen twee video's geplaas wat handel oor ons gesprek tussen departement van hoër onderwys en opleiding oor die herregistrasie van ambagte. Hierdie video is net om 'n bietjie terugvoer te gee na 'n baie konstruktiewe vergadering wat ons oor verbaas was. Was dit goed ontvang en het ons regtig waar hulle insette ook geneem en geluister na hulle kant van die saak. Nou die uiteinde is departement van arbeid wat altyd die herregistrasie hanteer het, weer registrasie hanteer het, gaan nou natuurlik oorskuif na departement van hoër onderwys en opleiding toe. Hulle benodig hulp in terme van om dit oor te registreer. Hulle mag nie net gaan volgens poppie wetgewing en dit op departement hoër onderwys en opleiding net oorsit nie. Dit moet 'n proses wees, daar moet persone in ter sprake wees om dan nou natuurlik hierdie proses te maak werk met die toestemming van die ambagslei. So op hierdie stadium wag ons nog vir terugvoer, ons is ook in gesprekke, ons is besig om aan ons kant te bespreek oor hoe om dit te doen en wat die proses dan nou natuurlik vorentoe gaan wees. So hierdie is maar net om julle 'n bietjie in kennis te stel daarvan. Daar gaan nog 'n video volg en dan natuurlik gaan registreer op die platform van Solidariteit om dan nou natuurlik jou lidmaatskap te koppel aan die platform waar jy dan al die toegang en die inligting het tot die ambagnetwerk en dit wat ons vir julle bied. Baie dankie julle, lekker dag.